O ja, obviously is jy Mike 1. Nee, maar ek wil een wees. Nee, en jy kan nie altyd een wees nie. Mevrou, ons ouderdom het onderblijf soos in die rand. Stil staan. Ek is Diane Broodryk. Ek is Gerda de Souza. Mevrou, weet jy dat ons werk al gesamentlik amper 40 jaar by Jacaranda FM en nog nooit kon ons net praat waar ons wou nie. Nou gaan ons. Tot nou toe, mevrou. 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 Kyk wat het ek gekry. Wat is dit? Jy weet mis nou ek pak jy huis op, nie? Ja. Nou kry ek foto's. Die verlede kom terug na ons toe. Dis nooit 'n goeie begin nie. Dis nooit 'n goeie begin om te sê ek het foto's nie van. In hierdie bruin koevert, nê? Watter jaar het ons graad gevang? 96. Welkom toe die jaar van 97. Ek het vir jou foto's. Wat is dit? Die oomblik toe jy 'n geleerde geword. Is dit ons? Ja. Ons lyk soos kinders. My gesig is baie vet. Nee man, jy is so onskuldig. Hierdie is 'n typiese foto. Hierdie ja. Ene, jy wat simpel is en ek wat baie mooi smile vir die kamera. Kyk, daar is nog steeds presies dieselfde. Dis presies dieselfde. En in my mind lyk ek nog net so. Ja, ek natuurlijk. Sweer, ek kyk haar foto's en denk ek, hi, ek lyk nog net soos wat ek gelyk het toe ek graad gevang het. Hoor hier, Sonne, waar op anders het jy afgekom? Want hierdie is amazing. Ek het eers geweet jy het dit nie. Ek het 'n foto van julle troue gekry. Oh my word, jy moet asseblief vir my almal bring. Ek gaan. Hoe gaan dit met die pakkery? Ek is nou daar, nie. Ek wil nou foto's opskeer, mevrou. Ek weet nie of 'n mens, dink jy dit is sacrilege? Dink jy ek mag? Maar ek hoop jy gaan hierdie opskeer. Nee, nee, nee. Jy kan eerder vir my gee as wat jy hulle opskeer. Nee, hierdie gaan in die bruin koevert. Alles wat okay. In die bruin koevertjies gaan. So ek het nou 'n nuwe stelsel uitgewerk. Okay. Met koevertjies van Aiden, dan hou ek dit. En van my verlede, en Tony se verlede, en ons twee saam. En daar's foto's met mense op. Nee, ek of Tony ken die mense op die foto nie. Maar ons het die foto. Was jy nugter op die foto? Ons is nie op die foto nie. Dis foto's van is net vreemdes. Ja. Maar weet jy, maar mevrou, dit is toe ons foto's nog geneem het met 'n regte kamera. Ja. En jy het 'n rolletjie van 36 of 24 of 12 as jy nie geld het nie, gaan ingee en hulle print die foto's en jy weet nie partykeer het iemand anders die kamera gevat. Of jy wou hom net volmaak of jy wou hom net volmaak of iets. Yes, ek het R70 betaal. Ja, vir daai spoeletjie van 36 en ek gaan nou die helfte van hulle op. Ek gaan nou die foto's opskeer want om te brand gaan nie werk nie. Nee. En om weg te gooi, nou dink ek identity theft. Ja. Nou sit jy 'n gesig van iemand in 'n asblik. Ja, maar ten minste is dit nie 'n identiteit wat jy ken nie. Hulle moet net nie dink dis ek van daar bly van daar so lyk. Dis fyn as hulle so dink, want dit is nie jy nie en jy gaan nou trek. Who cares? So en dis nou waar ek nou is. Ek gaan nou hierdie naweek gaan ek nou foto's van ons sla raak. Ek het nou gedink shred ook, want dit is 'n lekker proses en dit gaan my laat de-stress. Jy gaan dit 'n ritueel moet maak want vir my is net die gedagte daaraan dat 'n mens foto's opskeer kan of baie bevrydend wees of kan baie, jy weet vir al daai wat jy maybe maybe not. Die wat jy nie die mense ken nie en is lelik en skeer dit op, gooi dit weg. Maar op watter punt stop jy? Waar stop jy? Wat is die doel daarvan om die foto's weg te gooi in die eerste plek? Van hierdie foto's het al, hulle sit aan mekaar vas. Nou is dit 'n foto wat ek wou gehad het, wat ek weet. As hulle mekaar vas sit, is dit die einde. En daar's 'n stukkie motte in party van hulle, want hulle lê in 'n kus en dit is, jy weet dit. Okay, nee, gooi nou is die einde vir my. Ja, but you know what? There's going to be an MP3 and it's going to knock out the whole world and all you're going to have left is your photos. Not even digital photos. Die kind is nie verkeerd nie. Nou wat doen ek nou? Ook, dit is nie eers ja, okay, goed, jy kan goed stoor op die cloud en dan maak dit die saak nie. Ja. Maar nou 'n vriendin van my sê, sy het gegaan. Dit het haar 2 weke gevat. Sy het elke foto wat sy wou hou afgeneem. Ja. En nou het sy dit. Sy sê dit was 'n jaar terug. Sy het nog nie een keer weer na een van daai foto's gekyk nie. Maar dis die punt van foto's. Is dit nie? Jy neem dit in die oomblik op daai tyd. Ek het nou eendag op my foon, ek dink ek het iets so 17,000 foto's op my foon. Ek moet nog een of ander tyd daar deur gaan en delete. Dion het op 'n server, ek weet, uit van iets in die 80,000 foto's gepraat. Jy kan mal word. Maar dit is daai goed van, as ek hierdie nou delete of weggooi, gaan ek daai memory verloor. Ja. Gaan ek vergeet daarvan vir ewig. Ja. Is ek bereid om te vergeet daarvan vir ewig in my lewe? Ja.
ek meen as jy regpak en wegpak, ek het so ruk terug die hele studeerkamer, al die papiere daar gegryp in stapels en begin opskeer en bære wat moet gebære word en dit is ruffiek wat jy kry. Hmm. En dan, maar ek is daai ene wat, dan kry ek 'n spaarslippie van 2001. Dan, so, kyk of hulle die doeke gaan kos! Ek moet hierdie hou. Ja. Ja, my kind moet sien hoeveel ek vir die baba melk betaal. Precies, ja. Precies dit. En dan denk ek, klein stukkie history, daar is die bewyse. Ja. En dan hou ek die flip en slippie weer. Ja. So ek, met foto's is het nog erger. Nee, dit is, en elke foto, mentally nie, het het my moeg begin maak. Mm. Want soos jy sê, dit elke doen. Foto is 'n belangrike besluit. En dan die judgment oor jouself. Ja. Oh. Was dit beter toe of nou? Hoe lyk hierdie ene toe en nou? Sy lyk beter. Sy lyk terrible. Jy weet, daai Moes nooit my hare gedaai het. Moes, wat het ek in die... Ja, hoe los my hare hierdie... Tiny, het ons al gedaai toe my hare so... het jy vir dit geval? En Aiden's a judgment. Jy sien. Weet jy hoe? Judge hulle ons. Hy kyk na hierdie foto's, hy sê vir my... Ek sê vir hom, hierdie was seker in die 1990s. Hy sê vir my... Het jy die kameras gehad? Did you have cameras that you take with? What did you take ons this? Het op die osse waaggelaai. Ons het smart kameras gehad. Ja, ons het geswat, dan ja. Moet jy, jy moes 'n SLR oordentlike kamera gehad het, ja. En ons het in die darkroom foto's ontwikkel, soos wat mense in die classics doen. Ja. So, ek meen, ons weet van foto's. Ons was amazing met foto's. En ander ding, is wat doen ek met die negatiewe? Nou moet jy eers kyk. Nou moet ek, jy lig. Nou sit ek gister daar. Nou slaan die donder. Nou sit ek in die spaarkamer op my ass. Nou het ek Netflix aan. Want nou is ek nou al so moeg. Nou denk ek, ek gaan net, so ek wil nou soos 'n robot werk. Ja. So gaan nou my program kyk. En ek gaan net sê in, uit. Ja. Nou kry ek nie. Jy gaan jouself emosioneel na distance. Ja, dis nou wat ek vir myself sê. Jy is nou 'n sekretaresse en jy gaan nou net skoon maak. Ons maak die basiese kantoor skoon. Dis wat ons nou doen. Nou kry ek die negatiewe. Nou draai ek na die gordyn, na die venster toe. Nou hou ek die negatief, maar daar slaan 'n weerlig. Dit is, jy mag nie hierdie goed opskeer nie. Dit is die 11de gebod. Nou sit ek met die negatiewe. Ek sit met daai spoelietjie goedjies. Mm. Wanneer? Ja. Wanneer gaan ek ooit weer? Maar ek probeer ons het gewet van, dit is toen wat Aiden vir my sê. But you know these vinyls? You told me that you listened to this as a child. Ja. Now they're back. Ja, maar dis die punt. Ek dink voordat 'n mens foto's opskeer of sulke tipe van, jy moet input kry van jou kind af. Want vir wie hou jy die memories? Vir sy vrou. En as sy aan haar foto's vat nie. In fact, ek gaan goed in rame begin sit. In 'n box. Jy gaan dit in die prenup inskryf. Ja, saam met my trouskoene, nee. Wat sy moet dra. Ja. Kom maar foto's. Sy gaan al die foto's. En dit is foto's van 'n oupa en 'n ouma wat sy nie eens geken het nie. Ja. Wat ek in rame gaan sit. Want dis waar, vir wie? Waar? Vir wie ek trek nou dit? In my moderne huis. En ek moet nou... Dis nou clean living, Diane. Ek moet vir jou sê, ja, ek weet, dis 'n moderne huis en alles, maar weet jy, kan jy dit nie in baie mooi 'n kas maak en los dit vir Aiden? Laat hy dit soort, eendag, of, want ek sê nou vir jou, as Robin se maats kom, hoeveel keer het hulle al, dan is hulle in die kas en in die fotoalbums in. Ek praat van fotoalbums, wie het nog fotoalbums? Ja, maar die wat, ja. Ek het seker 15 jaar laas iets in 'n fotoalbum. Ja. So dit is hoe oud die foto's is. Ja. Ek het laas opgehou fotoalbums doen, toe ons begin selfoonfoto's neem het. Ja. Ek bedoel, ek het nog nie so'n fotoalbum gedoen van ons in New York nie, en dit was 10 jaar terug. Want ek het al die foto's op myself. Jy sien. Dit is die besluit wat ek nou gaan maak. Dit is 'n groot besluit, want dit is nie net foto's nie. En daar's 'n deadline. En want ek gaan nie goed trek die goeie hemele hoor vir my. Ek trek niks wat ons nie wil hê nie. Ek of gaan wat stof op het of wat nie. Stof en motte in het ja. En aan mekaar vassit nie. Daai kan ek nie so optrek. Niemand het tyd vir dit. Nee, dit moet uitgegooi word. Ons het mos nou 2 maande. Dis mos nou genoeg tyd. Ja. So daai besluit moet nou geneem word. Mevrou, om te trek, nê, is nie so maklik nie.
Ek hoor jou. Gechipte borde is die volgende ding waaroor ons gaan praat. Ek weier om hulle saam te vat, maar die foto ding gaan ek uitsort. As jy by my gaan kom kuier, gaan al die foto's wat ek in my besit het teen die mure hang. Gaan jy photo walls maak? Ja, ek gaan die walls bou en dan jy moet eers die mure bou. Sodra die muur op is, nee, gaan dit vol foto's wees en daar gaan niks meer wees wat in kaste lê nie. That's it. Dis klaar. Nou, en ek gaan opskeer. Soos wat jy aangaan, asseblief bring vir my die foto's van mense wat ons saam ken. Nou gaan jy dit nou van, jou foto dames en dan lyk jy nou weer soos die goeie ene en nee, ek wil net sien want ek kon nie glo. Ek is nou so down memory lane, dis nie eers snaaks nie. Ek onthou daai dag toe ons graad gevang het. Ek onthou dit so goed. En Dion het nog, want nou wil ek weet waar is daai foto's, het foto's van my geneem met swart en wit foto's wat hy develop het in die donkerkamer. En ek het so 'n kruisie in my oor gehad. Ek onthou dit. Onthou jy die kruisie? Ja, ek onthou dit. Ek dink amper daai foto's is by my ma. Ek wil 'n bietjie gaan kyk. Ons het al gewerk. Ons was by die SAIK gewees. Want ons het met daai dissertasies... Ons het ons dissertasies in 'n week gedoen. Jy het 5 kilos verloor, ek het 5 opgetel. Ja, want ek eet nie vir stres. En ek vreet slegs. Ek kan nie dik as ek eet nie. Ek gaan vir jou nog foto's bring en dan kan ons... Dis 'n story vir 'n ander dag. Gaan pak jy verder, ek sien uit. Ek het ook 'n memory box, so ek gaan 'n bietjie daar in delf. Ok. En dan sal ek jou kom wys. Ok. Dan wys ek jou myne. Tatatatater! Baie mevrou. Die foto van toe ons graad gevang het, terug in die jare 90's, is by jackaranda.fm.com. Klik op Jackpot. Mevrou is 'n oorspronklike Jackpot potgooi. Gaan luister na ons by jackaranda.fm.com. Klik op Jackpot.